Moenie hierdie iets laat steel nie. Hierdie iets waarvan ek praat is jou vrede. Die buurt waarin ons bly het 'n WhatsApp groepie. Ons het nie van so iets geweet tot 'n nuwe buurman ingetrek het en hy vir ons gevra het of ons weet van die groepie nie. Nou hoor ons kort, ons skakel toe natuurlik in. Nou hoor ons kort van hierdie persoon wat te lank by 'n hoek staan en van daardie een wat met 'n trolley verbykom, van hierdie inbraak, van daardie waterpype wat gesteel is. Ek het nooit van so baie goed in my buurt geweet eens nie. En vir 'n tyd het ek toegelaat dat my vrede gesteel word, want ek het begin bekommerd raak oor al die dinge wat aan die gebeur is. Ek meen, toe ek van alles geweet het, het ek baie meer vrede gehad. Nou het ek die groep se klank afgesit en kyk ek so hier en daar, want daar is immer se sekuriteitsmaatskappy en ander voorsorg wat getref is. Punt van die saak is, ons vrede kan deur verskillende goed gesteel word. Deur afguns, deur onbillike vergelyking, deur seerkry, deur sinlose misdaad. Maar ons weet, ons kry ons vrede as ons besef, ons het nie nodig om hierdie goed alleen te hanteer nie. As ons vir Jesus vra om saam met ons die goed te hanteer, dan raak die vrese en die storm stil in ons binneste, want Jesus maak storm stil. Ons kry weer vrede wanneer ons saam met Jesus oop is vir Jesus se leiding. En dit kom deur 'n insig wat hy vir ons gee, deur mense wat oor ons pad kom, deur al sulke tipe goeders. Paulus skryf vir ons Galasiërs 5 vers 22. Die vrug van die Gees is vrede. Wanneer probleme en bekommernisse met Jesus bespreek word en ons osself vir hom oorgee, dan gee sy Gees vir ons vrede. En die vrede wat die Gees vir ons gee, is hierdie verhouding met Jesus wat maak dat ons ten spyte van enige situasie weet, Jesus is saam met ons. Hy help ons. So wees liewer vir Jesus en jy gaan meer vrede hê. Leef geïnspireerd.